Pappa, het pappa enige tips vir my as my kar moet kook? Wat kan ek doen as my kar kook terwyl ek besig is om te ry van punt A na punt B toe? Dit is 'n moeilike ene. Ek kan onthou dat jy dit al 'n slag gehad het. Eerste ding is jy trek onmiddellik van die pad af, want jou rooi liggies gaan brand. En dit beteken as jy verder ry, gaan jy jou kar beskadig. Jy kan die engine kap oopmaak en dan aan niks vat nie, want alles is te warm. Vat rustige kans vir so 'n halfuur, as dit veilig is natuurlik, want dis 'n ander probleem. En daar is nie ander karre wat jy kan stop om julle te kom help. Sit in die kar, wag dat hy bietjie afgekoel het. Ek hoop jy sal 'n bietjie water by jou hê, of ergens waar as daar mense naby jou is, kan jy altyd vir water vra. Dan kan jy met 'n lap daai dop probeer losdraai. Maar draai hom baie klein stukkies los en elke keer as jy hoor hy begin sy druk uitlaat, soos die drukkoker storie wat ek nou al gesê het. As hy die druk uitlaat, want as jy hom oopmaak, gaan hy blaas. En hy gaan jou brand. So, tweede probleem wat 'n mens nou het, nou het jy 'n warm engine met warm water en jou water is koud. As jy daai koue water net so ingooi, is daar 'n goeie kans dat jou engine gaan beskadig, soos 'n kraak in jou silinderkop kry. As jy moet, as jy haastig is, jy moet dit ingooi, start die kar, sit hom met aan, laat die engine draai, en dan begin jy onmiddellik stadig water ingooi. Die koue water nou. Die koue water, gewoon die koue water. Die rede daarvoor is, nou beweeg die water daar binne en hy gaan nie net 'n koue klomp water op een kol gooi nie, hy gaan dit stadig versprei. Sodra hy vol is, kan jy die dop terugdraai, vat sommer spaarwater en begin stadig ry. Ek verkies, ek het nou op 'n stadium het ek heeltemal van, ek dink dit was Amsterdam af, huis toe gery met 'n kar wat gekook het, wat warm geword het, ry nie en verkeer nie. As jy in 'n stopstaan storie is, trek hom van die pad af, hy gaan oor vir dit. As jy 'n rustige oop pad het, kan jy hom afskakel terwyl jy op 'n afdraande ry. Dis wetlik nie korrek nie, jy is nie veronderstel om jou engine af te sit nie, maar in hierdie is 'n noodgeval. Die rede voor dit as jy jou engine afsit, is jou remhulp is af. So jy gaan baie harder op jou rem moet trap, jy gaan nie maklik 'n noodstop doen nie. Dis waarom ek sê net, wat ook help, is om die verhitter van die kar, die inner heater aan te sit. Moet asseblief nie vergeet om jou vensters oop te draai nie. Ek het dit al gehad, dat die dame hier aangekom, volgesweet, pap, sop, nat. Toe vra ek, wat het nou gebeur? Sy sê, nee, ek het gedoen wat jy gesê het, maar ek het vergeet om die vensters af te draai. So jy draai die vensters af en jy sit die heater van die kar aan. Aan, en jy Op sit vol die blaas. waaier vol aan, dan help hy, want dis nou 'n ekstra verkoeler wat jy nou eintlik by die engine sit. So dit help dan om die warm hitte van die engine deur te trek in die kar Trek, in, ja, want sodat jy ten minste want nog jou kan bestuur. Verwarmer in die kar werk van dieselfde water af as die verkoeler van die kar. Dit is hoe die stelsels werk. So dit is belangrik. As jy sien die temperatuur gaan te hoog, trek maar net af, wag weer rustig en as jy dan moet ry. So as daai metertjie in die rooi is, is jy onmiddellik, die kar is af, jy staan stil, jy wag tot hy Hy afgekoel het. moet ten minste tot by die helfte gesak het. Half is waar jou normale watertemperatuur is. As jy oor dit gaan en gereeld oorgaan, is daar 'n verstopping of daar is 'n fout, vat hom asseblief na Gemoedsrus Motors, wat hieronder gewys word, kan jy my skakel en dan kan ek jou help en kyk waar hy is, sodat 'n mens jou kan gaan haal. Want ek weet, dit is gevaarlik om net sommer langs die pad te staan. Ja, ek sal nie maklik wil alleen staan op die pad. En veral as dit begin donker raak, alleen langs die pad te staan nie. Ag, baie dankie, dit het my nou baie gehelp. Dit Dis 'n plesier. Okay. Jy kan nie.